Vandag se tema is om naby mense anders te sien. Ons gaan ook so so 'n bietjie in 'n vreemde teks sit wat eintlik oor die huwelik gaan as jy net vanaand daarna nou kyk. So as as jy dalk nie in 'n huwelik is nie of dalk dink jy die huwelik is sommer 'n ou argaeïse instelling wat alu minder waarde het vandag of dalk as jy gelukkig met net 'n verhouding of dalk as jy in 'n ander verbindenis of dalk as jy geskei en jy het nie krag om weer hieroor skuldig te voel nie of dalk kan jy net gewoon nie relate met 'n huwelik op hierdie stadium in jou lewe nie. Wil ek vir jou sê, jy kan asemhaal hier. Moenoog nie hierdie afsit nie. Want hoewel ons oor die huwelik gaan praat vandag, praat ons oor iets baie groter as dit en dit wil jy nie mis nie. Hoekom? Want dit beskryf 'n verhouding met Jesus. Jesus wat radikaal in ons lewens werk. Hoe Jesus in ons inbou en na ons kyk. Ek hoop jy gaan vandag saam met my dieper kyk en raak sien wat hier is om raak gesien te word en selfs dit is nog net die begin van wat regtig hier aangaan. So, ons gaan stilstaan by Efesiërs 5, wat beslis die bekendste teks in die Bybel is oor die huwelik. En ons dominee spreek vir hom foes op troues. Man en vrou. Vers 21: Wees uit eerbied vir Christus aan mekaar onderdanig. Vrouens, wees aan julle man onderdanig, net soos julle aan die Here onderdanig is. Die man is die hoof van die vrou, soos Christus die hoof van die kerk is. Christus is ook die verlosser van die liggaam, sy kerk. Soos die kerk aan Christus onderdanig is, moet die vrouens in alles aan hulle mans onderdanig wees. Mans, julle moet julle vrouens lief hê soos Christus die kerk liefgehad het en sy lewe daarvoor afgelê het. Dit het hy gedoen om die kerk aan God te wy, nadat hy dit met die water en die woord gereinig het, sodat hy die kerk in volle heerlikheid by hom kan neem, sonder vlek of rimpel of iets dergeliks, heilig en onberispelik. Die man behoort hulle vrou en so lief te hê soos hulle hulle eie liggame het. Wie sy vrou liefhet, het homself lief, want niemand het nog ooit sy eie liggaam gehad nie. Inteendeel, hy voed en versorg dit soos Christus met sy kerk doen, omdat dit sy liggaam is waarvan ons lede is. Daar staan in die skrif: Daarom sal 'n man sy vader en moeder verlaat en saam met sy vrou lewe en hulle twee sal een wees. Hierin lê daar 'n diep geheimnis opgesluit en ek pas dit toe op Christus en die kerk. Maar dit is ook op vele van toepassing. Elkeen moet sy vrou so lief hê soos hy homself liefhet en 'n vrou moet aan haar man eerbied betoon. Ek wil vandag bordier op drie hoofbeginsels in hierdie teks. En soos genoem is soos wat ek genoem het, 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 het hierdie teks nog heelwat meer as net dit. Maar dit is waarvoor ons tyd het vandag. Nommer 1, die premis van verhoudings. 2 die doel van verhoudings en 3 die voorlopigheid van verhoudings. So kom ons begin by die premes van verhoudings. Sover 21 is eintlik die einde van 'n lang sin wat begin in vers 18 wat gaan oor die volheid van die Gees. So hierdie gaan eintlik oor 'n lewe in die volheid van die Gees. So daarom kan jy vandag hier na luister, maak nie saak wat jou verhouding status op die oomblik is nie. So as jy gevul is met die Gees, sê die teks jy gaan Psalms, lofgesange en ander liedere onder mekaar sing met julle harte tot eer van die Here en daarom gaan julle ook onderdanig wees aan mekaar. Dis nou daai vers 18 tot 21. Boom. So as jy gedink het hierdie teks is sjowenis, dis seksis, dis intepatriargaal, moet jy weer dink want dit gaan baie dieper as net die kulturele konteks waarin dit vaszit. Paulus verander geen sins die onderwerf wanneer hy oor die huwelik praat nie dieselfde dinge van die Heilige Gees geld ook vir die huwelik wat 'n voorbeeld is van 'n hele lewe in die Heilige Gees en dis eintlik waaroor dit gaan hier. So wat Paulus oor die huwelik sê, val onder onder 'n opskrif wat gaan oor die lewe in die Gees. En as jy vervul is met die Heilige Gees, is dit hoe jou huwelik sal lyk, maar ook hoe jou verhouding oral sal lyk. So wat vir Paulus krities belangrik is hier, is dat die Gees sentraal binne in jou lewe staan en nie net los abstrakte of konsepte is nie. Dit word 'n lewende realiteit en dit affekteer jou hele lewe. Dit is wat dit beteken om met die Gees vervul te wees. Gaan lees gerus bietjie Kolossense 3 ook iewers as jy tyd het daarvoor. So wat vers 21 sê is dat die effek van die evangelie is om mekaar te dien. So die evangelie vernietig die ingebore selfgesentreerde eie ek in mense. En een van die eerste boodskappe van die evangelie is: Jy is erger as wat jy dink. Die evangelie sê jy kan nie jouself red nie, nie jou dade of niks van jou oulik wees nie. Jy is erger as wat jy dink. Die ander ding wat die evangelie sê, is dat jy baie meer geliefd is as wat jy dink. Die seun van God was bereid om homself te gee vir jou. Jy is sy ultimate skat. So die evangelie is 'n wêreldbeskouing wat jou geweldig nederig maak en jou beklem toon weer op dieselfde tyd. Gelyktydig verwyder die selfgesentreerdheid omdat dit jou nederig maak maar verwyder ook die nodigheid aan aandag omdat dit jou beklem toon. So die gees van God vat hierdie konsep en plaas dit in die middel van jou hart as 'n absolute lewenspad. So die geestelike realiteit is dat dit jou 'n persoon maak wat nie dankie sê nodig het nie. Jy het nie 'n pat op die rug nodig nie en jy het nie beklem toning nodig nie. Jy is so oukei okay met wie jy is in Jesus dat jy iemand word wat baie meer gee as ontvang. Ander mense se nood is altyd bo joune. Julle dien mekaar. So, wat het dit nou met die huwelik uit te waai? Oh my goodness, wat het dit met die huwelik as verhoudingsbeeld vandag uit te waai? Dit het alles daarmee uit te waai. So Paulus sê hier wanneer twee mense met die gees en die evangelie vervul is en hulle trou met mekaar nadat die evangelie hulle denke heeltemal vernuwe het, gee Paulus vir ons 'n gevalle studie oor hoe so 'n lewe lyk. Byvoorbeeld, die huwelik. Soos soos jy kon aflei uit die teks uit is dit nogal kontroversieel vir ons tyd en era waarin ons leef want die eerste ding is dat 'n vrou onderdanig aan die man moet wees maar die man moet hierop reageer deur Jesus se model te volg wat is om dood te gaan vir die ander persoon eerder as om hulle te mishandel neer te kyk op hulle uit te buit of wat ook al jy dink dit kan beteken om onderdanig te wees so wat beteken dit ek hoop jy sien wat hier aan die gang is So die premis van die vrou wat onderdanig is aan die man is dat beide van hulle geval is met die Heilige Gees. Dit is die premis. Dit is hoekom vers 21 daar is. Of wat Paulus ook hier sê is vrouens Moenie eers dit waag om 'n man te vertrou of met 'n man te trou en daardie tipe vertroue aan hom te gee tensy sy sy man ego permanent verander en gevorm is deur die gees van die evangelie van die kruis nie. Moenie jouself met 'n man vertrou tensy hy met die gees vervul is nie. Moenie jouself gee vir iemand wat nie bereid is om dood te gaan en alles self te offer sodat jy kan floreer nie. So Paulus sê, daai is die minimum vereiste. So die premis is twee mense wat met die gees vervul is. So wat beteken hierdie leierskap op 'n konkrete manier van die man? Nêrens in die Bybel lees ons hoe dit is nie. Beteken hierdie leierskap die man maak al die besluite? Like Lyk my nie ons kry enigiets 'n eh, eh, oh, enigstens 'n antwoord hierop in die Bybel nie. Jy sien die Bybel is 'n boek wat ons met gesag lei, ongeag die eeu of kultuur waarin ons leef en daarom is al wat die Bybel sê twee geesvervulde mense wat in die huwelik streef daarna om mekaar te elkeen dan in diensbaarheid teenoor mekaar. Elkeen wat sê jy is belangriker as my eie self, so jy werk self uit wat dit beteken. Die Bybel lê jou bloot net in dit. Weerens dames, as jy 'n man kry wat sê maar dit is hoe die huishouding werk want dit is hoe my ouers gewerk het, het jy te doen met 'n man wie se ego nog nie deur die kruis verander is nie. Jou opinie is onderhandelbaar. Die woord van God is nie. En die Bybel sê hierdie is die beginsel van leierskap en jyel word die reis self uit. So dan werk jy dit uit. Hoe werk jy dit uit? Elkeen doen sy bes te om die ander een te help dan in diensbaarheid. So die premis van hierdie teks is die volheid van die Gees en die realiteit van die evangelie in die middelpunt van jou hart. Tweedens. Kom ons nou 'n bietjie by die doel van verhoudings uit. Kom ons vra dan eers Wat is die doel van die huwelik of selfs nog 'n beter manier van vra is hoekom het mense getrou? in die antieke kulture en selfs in sekere kulture vandag was die huwelik 'n besigheidstransaksie. Jy het nie vir liefde of romanse getrou of emosionele vervulling nie. Jy het getrou sodat dit jou familie van oorsprong in 'n beter posisie gelaat het. Dit is wat dit was en dit is wat dit vandag nog is in dele van ons wêreld. Want die familie is alles. Jy trou sodat jou familie se status en sekuriteit stewiger staan in hierdie wêreld as van tevore. Maar in ons westerse kultuur is dit heeltemal anders. Ons trou vir liefde, vir ons eie individuele vervulling. Jy trou iemand wat jou goed laat voel oor jouself en iemand wat vir jou baie afeksie en romantiese liefde gee. Die Bybel sê om op so 'n manier na huwelik te gaan is nie reg nie en dit rediseer as te ware die huwelik en in baie gevalle is dit uiters skadelik. What? Die Bybel sê dat die doel van die huwelik is om die evangelie na te boots. Waarvan praat die teks in hierdie opsig? Jesus kyk na ons en sien dat ons net 'n skaduwee is van dit wat ons bedoel is om te wees. Hy sien hoe ons geruineer word deur ons selfbeheptheid en swakhede, maar hy is lief vir ons en hy kom en gee homself vir ons en sterf op die kruis en vat die hou vir ons sondes. En as ons hom omhels, kom hy in ons lewens in. Maar wat doen hy? Hy bring bring hy net vergifnis? Nee, hy sê dit hier net soos in Romeine 8 dat ons wat hy roep vir ons gee hy glorie en bestaan. Wat bedoel hy daarmee? Jesus is gewoon net nie tevrede daarmee om jou net te vergewe nie. Jy sien as jy iemand liefhet, wil jy hulle nie gebroken sien nie, hoe hulle hulle self en ander skade aanrig nie. Jy wil hulle beter maak en so wat doen Jesus? Hy kom in ons lewens in en maak ons heilig. Jesus maak ons oor tyd al hoe meer heilig op pad na perfeksie. Ons sterf in ons sonde en leef in hom. Jesus het 'n visie vir jou toekomstige glorie en skoonheid en heiligheid en hy kom in jou lewe en hy sê vir jou ek weet wat jy kan wees. Ek was daar met jou skepping en jy is net 'n skadu van wat jy kan wees. Dis ongelooflik wat jy gaan wees en deur my bloed en my offer gaan ek jou daar kry. Enige Christen weet Jesus dryf jou konstant om te verander en te groei. Hy druk en druk jou om te verander en meer en meer soos hy te word. So wat het dit met 'n huwelik uit te waai? Dit is die model wat hy gebruik. Maar wat is ons model? En ek weet, ek ken meeste van julle nie so goed nie, maar wat is ons model? As jy na 'n partner soek, soek jy hoogswarskynlik na 'n eindproduk. Jy soek iemand pragtig en perfek. Dit is nie die evangeliese uitbeelding nie, glad nie. Dit is 'n moderne westerse idee dat die doel van 'n huwelik of partnerskap is jou eie individuele vervulling. Do nou nie Om lief te word met 'n evangeliese uitbeelding is dat jy kyk 'n bietjie baie dieper as bogenoemde. So as een gees vervulde persoon en 'n ander gees vervulde persoon bymekaar kom en jy raak aangetrokke tot dit wat God besig is om te doen in daardie ander persoon se lewe waarmie God opryses. Om liefde word vir iemand vanuit 'n Christen verstaan, is om jouself te verbeel op die laaste dag van jou lewens en daar te staan en te sê ek het altyd geweet dis wie jy kan wees. Ek het dit al vroeg in jou raak gesien. Deur deur hierdie verhouding of huwelik van ons was ek deel van dit wat God in jou gedoen het. Om lief te wees vir iemand is om te sien wat God in daardie mens se lewe doen en om committe te wees in daardie persoon se toekoms self. So wat is 'n huwelik? Ek gaan doen wat Jesus gedoen het vir my. Ek gaan my lewe gee, myself kommit om myself opofferend hierdie persoon te dien en ek gaan hulle sukses en vloerering in die lewe bome eie individuele behoeftes sit, net soos Jesus. En daarom gaan ek 'n voertuig wees vir wat God en daardie persoon se lewe wil doen. <laughs> How amazing is dit? Dit is die doel van 'n huwelik, verhouding of 'n verbintenis. As jy 'n verbruikersverhouding met jou local Checkers het, dan het jy beslis 'n regte verhouding. Ek bedoel, jy sê hallo vir die mense by die kassa register, jy weet uh, waar is wat op die rakke. Um maar die feit bly jou verhouding is gebaseer op wat? Hulle gee vir jou goeie produkte teen 'n goeie prys. Maar as jy op Pick n Pay nader aan jou huis met beter produkte en 'n beter prys kry, wat gebeur? Totsiens Checkers, hallo Pick n Pay, hoekom? Want jou verhouding is nie so belangrik soos jou individuele behoeftes nie. Jou behoeftes is baie meer belangrik as die verhouding. So as jou verhoudingsbehoeftes saam met 'n persoon nie vervul word nie, wat gebeur? Soos daai ou tyd se liedjie mos, goodbye Sam, hello Samantha. Jy verander van verhouding. Dit is 'n verbruikersverhouding, 'n ruilhandel tipe vibe. Maar dan is daar verbondsverhoudings. Wat is 'n verbondsverhouding? Die verhouding is meer belangrik as jou individuele behoeftes. Sosioloë sê vir ons dat die verbruikersverhouding het in die westerse kultuur ingespoel op so 'n manier dat ons sosiale verhoudings nou verbruikersverhoudings geword het. Wat kan ek uit jou uit kry? Dit beteken dat jy so in 'n verhouding instap Actually partner wees wat ek moet wees, solank as wat jy die partner is, wat jy moet wees, ekstel jou behoeftes bevredig, solank jy myne bevredig. En as jy dit nie doen nie, gaan ek dit beslis ook nie doen nie. Maar maar die taal van 'n verbondsverhouding is ekstel jou behoeftes bevredig al bevredig jy nie myne nie. Hoor jy die taalverskil hier? Ek gaan die maat wees wat ek moet wees, al is jy nie die maat wat jy moet wees nie. Dit is nie romanties nie. Dit is verbond. Dit is commitment. Jy mag dit nou sê, jeez, maar dit klink nie baie vervullend nie en selfs 'n bietjie abusive. Mag ek iets aan jou voorstel? Daar's niks meer vervullend wanneer twee mense in 'n verhouding is waar nie een van hulle persoonlike vervullings soek nie, maar eerder daarop uit is om die ander te dien sodat hulle kan floreer. Daar is niks meer vervullend in 'n verhouding waar jy nie jou eie vervulling eerste plaas nie. Niks nie. So die doel van 'n huwelik of 'n verhouding of ouerskap of wat ook al is dit is die nabootsing van die evangelie. Dis nie 'n romantiese vervulling of 'n bage nie. As dit die gevolg is, dan stuur jy op 'n groot moeilikheid af. Die doel is eerder om in, in iemand anders se lewe te doen wat Jesus reeds in joune gedoen het. Steeds doen en gaan doen. Natuurlik sal daar van julle wees wat sê genade. Dit klink daarom of 'n verbondsverhouding model net oop is vir uitbuiting. Dit lei ons nou ons derde punt die voorlopige huwelik verhouding of wat ook al hierdie is nog nie die finale produk nie hierdie verhoudings en huwelike op aarde is almal voorlopig vers 32 hierin lê daar 'n diep geheimnis opgesluit en ek pas dit toe op Christus en die kerk jy weet al hierdie dinge waarvan ek nou gepraat het man en vrou en huwelik el basies wys dit eintlik na nou iets anders. Maar laat ek jou vertel hoekom is hierdie so belangrik? As die huwelik die ultimate ding in jou lewe is, sal dit 'n totale ramp wees. In baie tradisionele kulture, vandag ingesluit, is familie die ultimate ding. So baie so dat sekere kulture 'n jong man en vrou sal doodmaak as hulle seks voor huwelik het. Dit is hoe ernstig sekere kulture is oor eer. Hoekom? Want die eer en die samehorigheid van die familie is die ultimate ding hier. Shoo. Gelukkig is ons daarmee nie so nie. Ons dank die Here vir moderne westerse mense wat nie sulke dinge doen nie. Maar die ding is, ja, ons doen sulke goed want ons maak die huwelik ook 'n ultimate want ons dink as ek maar net meneer of mevrou perfek kan vind wat my individuele en persoonlike vervulling kan bewerk, want die huwelik gaan daaroor dat ek gelukkig is, dan doen jy niks anders as om dit ook 'n ultimate te maak nie in enige verhouding. Mense vandag soek in verhoudings en die huwelik wat eens op 'n tyd net aan God en Godsdienst Godsdienst behoort het. Ons soek nou daarin leemtese vervulling in verhoudings want sien, ons moet nog steeds soos heroes voel. Ons moet voel dat ons lewens maak saak. En as ons nie meer regtig in God glo nie, hoe kan ons daarbey uitkom in ons lewens? Een van die eerste dinge is die romantiese oplossing. Jou liefdesmaatner word die goddelike ideaal waarin ons ons lewenswil vervul. Alle spirituele en morele behoeftes wat eens net op God gefokus was, is nou op die individu gefokus, maar die mislukking van romantiese liefde is 'n groot deel van die mens se frustrasie vandag. Want geen menslike verhouding kan die las dra wat God kan dra nie. As God nie die belangrikste in jou lewe is nie en jy het iemand anders se liefde nodig om jou behoeftes te vervul, sal jy daardie persoon vernietig onder die verwagtinge van jou hart want niemand kan opleef na daardie ideaal nie. Niemand nie. Menslike romantiese liefde kan dit nie vir jou gee nie en tog soek ons dit. Want as dit 'n ultimate ding word, dan is dit 'n totale ramp. Geen mens kan jou redder wees nie. Hulle gaan jou iewers teleurstel. So wat sê die Bybel? Die Bybel sê jy moet verstaan dat huwelike en verhoudings, selfs die bestes hiervan, wys na iets nog verder as dit. Selfs die beste huwelik of verhouding of verbintenis is slegs net 'n voorsmaakie van iets nog groter as dit. So wat is dit? Die huweliksliefde van Jesus Christus vir jou. Wat beteken dit? Jesus Christus het na sy eie soort gekom, maar sy eie soort het hom nie aanvaar nie. En in Getsemani was hy saam met 'n paar disippels, waarvoor hy bereid was om te sterf. En ou, onthou, onthou hoe hy gesê het, ek gaan julle net een ding vra. Bly asseblief wakker. Hierdie is my donkerste uur. Asseblief, bly net wakker. Wat doen hulle? Hulle raak in die slaap. So Jesus kyk binne in die hart van ons mensdom in. Ons is sy breed. Die mens waarna hy gekom het om lief te hê en te red en te koester. Hy kyk in ons harte en hy sien selfgesentreerdheid en geen idee van wat ons doen nie. En dan sterf hy in elk geval vir ons. Die einste mense waarvoor hy gekom het om lief te hê, he, het hom gekruisig. Ek weet nie hoe jou verhoudings of huwelik is nie, dalk wil jy jou partner kruisig jou. Maar in Jesus se geval het dit reg gebeur. Maar wat doen hy? In die ongelooflikste handeling van liefde in die geskiedenis van hierdie wêreld bly hy. Hy het na jou gekyk en hy bly. En dit is hoekom as jy dit in jou hart ingeneem het, kan jy dit doen. Wanneer jou partner nie is wat hulle moet wees nie, kan jy sê, jy is nie die partner wat jy moet wees nie, maar ek gaan jou vergewe want jy weet, want want weet jy hoekom? My bruidegom Jesus Christus het my vergewe, selfs al het ek hom diep teleurgestel en verneder en omdat sy liefde belangriker is as jou liefde, kan ek vir jou super liefde gee. As jou liefde die belangrikste ding vir my was en jy het my teleurgestel soos jy nou doen, het ek of jou oë uitgekrap of ek het lank al die pad gevat. Maar omdat Jesus ons huwelik of verhouding voorlopig gemaak het, daarom kan ek jou regtig goed lief hê, want ons verhouding met Jesus is die ultimate. Beteken dit daar is geen grense in 'n huwelik of verhouding nie? Natuurlik nie. Dit is mos nie liefdevol om iemand te misbruik of te abuse nie. Natuurlik is daar grense. Natuurlik praat jy die waarheid en natuurlik konfronteer jy, maar jy doen dit in liefde want die ultimate is Jesus Christus. So jy kan goed wees vir iemand wat nie goed is teenoor jou nie en terselfdertyd laat jy ook nie toe dat jy abuse word nie. Laaste ding. Sommige van julle is net super ongelukkig omdat jy nie getroud is nie en jy dink jyle ongelukkigheid is omdat jy nie getroud is nie. Nou ja, ek is gelukkig getroud en ek belowe jou, dit is nie genoeg nie. Dit help jou nie soos wat jy dink dit sal nie. Dit is nie genoeg nie. So wonderlike, so ek weet hoe so wonderlik is wat dit is. Dit is nie genoeg nie. Daar is net een liefde wat genoeg is en hy wag vir jou as jy in hom glo. Party van julle is te bang om te trou want net nou word jy teleurgestel. As Jesus nie sentraal tot jou lewe is nie, kan die hy huwelik dodelik wees. Maar as hy is, gee jy dit 'n kans. Die een partner wat jy nodig het, is beskikbaar en hy soek vir jou. En as hy sentraal tot jou lewe is, sal jy dinge baie beter kan hanteer as wat jy nou doen. Die oomblik wanneer jy die evangelie verstaan, kom jy agter jy is 'n gemors en jy het 'n gemors getrou en nou gee gee jy hele geboorte aan 'n klomp klein gemorsies. Huwelik en verhoudings is oor genesing en heelmaking en rehabilitasie. Dit is waaroor hierdie hele teks gaan en jy het al die bronne van Jesus Christus in jou arsenaal. En as jy dit besef, is dit nie so weerd om te help in jou verhoudings, jou gemeenskap, jou familie nie. Die evangeliese verstaan van verhoudings is besonder, want met sy liggaam en sy bloed het hy vir jou gesterf. Verstaan jy dat jy is sy bruid? So vat nou asseblief hierdie liefde van God vir jou en wees jy daardie bruid en sien naby mense raak, sommer mooi raak. God is so lief vir jou. Leef dit. Amen. Here Dankie dat ons hier kan soms. Dankie dat ons in in U kan vas staan. Here kom in ons lewens in sodat ons kan lewe in die verhoudings waarin waar ons is. Of dit vriendskappe is, of dit romanties is, of dit huwelike is, um, of dit familie is, of dit kollegas is, kom in ons lewens in sodat ons daai verskil kan wees. Daai gekruisigde bloed wat opgeoffer het. Mag ons dit vir mekaar wees en mag ons so die ander mense wat naby aan ons is raak sien omdat ons u raak sien in ons lewens en omdat u vir ons sterf aan die kruis omdat u dit reeds gedoen het. Here, vergewe ons ons sondes. Ons sondes om ons rigte draai op 'n party wat vir ons so lief is wat enigiets vir ons doen. Dankie Here dat u gebly het ten spyte van dit wat ons gedoen het aan u ek bid dit in u naam alleen amen